Hy, hierdie is heilig. Daar's 'n optog in my hart, kompleet met plakate en vreemde maniere vir die mense om gevoelens uit te druk. Daar's koerant opskrifte en heilige gedigte waar die mense... Baie welkom by episode 10 van Heilig en vandag gesels ons oor mense wat is wat was, mense wat was wat was en mense wat bad en 'n kat. So hierdie episode is dan getiteld gedigte wat was en ons praat daar onderskeidelik oor wasmasjiene, skoolgoed wasmasjiene en soos ons gesê het, mense wat hulle self was in 'n bad en dan hulle kraak 'n kat wat vergelyk word met 'n wasmasjien. En ons eerste gedig is dan nou juist wat aansluit by hierdie tema oor Sokrates en sy bad episode voor sy dood. So hierdie is 'n gedig deur Louis Esterhazy. En die bindel se titel is wat die water onthou. So daar's baie so die hele bindel wendel was om gedigte wat met water te doen het en die omslag is ook so dit lyk amper soos verf, waterverf spatsels. En dit is uitgegee deur Protea in 2010 en dit is dan in dieselfde jaar aangewys as die Protea prys se beste Afrikaanse digbundel van 2011 dan. En hierdie gedig is dan die gedigte het nie titels so seer nie, so dit is weer eens soos wat Jean Goossens se bundel was, voor die eerste sin van die gedig dan die gedig se titel. En hierdie gedig lei dan soos volg. Dat Sokrates, net voor hy sy gif moes drink, eers gaan bad het, en toe gereinig terug is na sy sel, waar die beker vuil water op hom wag. Soveel soorte waters is daar, het hy aan die betraandes vertel, maar is dieselfde see waaraan ons sterf. Van die rooi en taai vloed wat aan ons kleef, tot vergetelheid sy uitgestrekte kuslyn, waar hy ons met die hartse gelapte seile vaar. En die reis daarin is langsaam en verdrietig, soos gister. Hier is dan oor Sokrates, ek is 'n filosoof en 'n denkleier, die OG, en basis hy het nie geglo noodwendig in die neerskryf of in sy hele uitgangspunt was, hy het met mense gepraat en hy het diskurs basis mense gevolg en bevorder en mense gelei na beter denke, na helderder denke, na soos meer gemotiveerde filosofie oor die lewe. En hy het basies wat's enlightenment in Afrikaans. So in daai era het hy nou nogals van die denke van die mense in, van daai tyd. Ja, vernuwe. En toe natuurlik was hierdie meer konservatiewe denkers en so was nie 'n fan nie. En hulle het toe gesê hy is besig om die jeug te korrupteer en hulle basies in die hel in te lei. So hy was toe tot die dood veroordeel vir hierdie sondes en lei almal se denke. Vryheid van spraak. Ja, verwring het. En hierdie gedig is dan oor hom. So ek weet nie wat die historiese akkuraatheid van hierdie is nie, maar van Sokrates wat gaan bad het. Ja, maar seker, want mense het nie elke dag gebad nie. En ek veronderstel in Griekeland nog minder so. Ja, maar hy wou dan nou juist natuurlik hy wou dan nou juist skoon gewees het, maar ek het so baie van die hy het net soos hierdie kalmte, want het is hoe hy nou weet met die, in plaas van om absoluut paniek bevangen te wees of kwaad te wees, is hy wat hy rustig met die besluit neem en met die mense praat en vir hulle sê verstaan nie, het was in een kalmte wat oor hom kom en nu ons allemaal beëind doodgaan en dat is glad dus, en weer eens tot met sy dood hierdie nog steeds so mense lei
en nog steeds hierdie filosofiese dinge kwyt raak. En hy het absoluut op sy eie terme ook gedoen. Hy het gaan bad en toe self die gif gedrink, so hy het nie iemand anders het om nie tereg gestel nie. Ja, en dan ek denk wat baie met die bundle titel doen het net die verskillende die filosofering oor die aard van water en, en hoe ons verstand alles kom van die stille see af en alles is met mekaar verbind. Thales van Miletus was een van die eerste filosofe wat die vraag waaruit bestaan die wêreld probeer beantwoord het en hy het besef dat verskillende goed in die wêreld en soos mense nou maar die wêreld rondom jou sien verskillende digthede en vorme het en toe sy gevolgtrekking maar dan moet alles uit water bestaan want water kan verskillende vorme aanneem, het kan 'n vaste stof wees of het kan nou 'n vloeistof wees of 'n gas en ja, dit was sy gevolgtrekking dat water hierdie allesomvattende stof is waarvan die hele wêreld gemaak is en wat ons nou natuurlik weet nie waar is nie, maar ek dink dit is dit sluit so 'n bietjie aan by jou bindel deur te sê water is half die begin van alles en dan vir Sokrates dan die einde. Die metafoor ook, is het Plato wat gesê het, dat jy nooit in die stille stroom twee keer soos kan trap of, ek weet nie, want dit het alles is dit besig om te verander en constant besig om te vernieuwe en so, maar dan terselfde tyd sê Sokrates is so dat al hierdie verskillende waters vloed toch na die selle see toe, so daar is hierdie verskillende maniere hoe water gebruik word om verskillende dinge beelde voor te skep en te verduidelik, wat dan een van wat basis sy hoof doel was, was om vir mense dinge vir te verduidelik en dinge in 'n nuwe perspektief te sit en hulle uit te daag om hulle eie gedagtes in 'n nuwe perspektief te sit en baie keer die metode wat hy gebruik het, daar was nooit een gevolgtrekking tot hulle gesprekke nie. Daar was altyd een stelling en hulle moet dan die stelling teenveg en dan sal hy vir hulle sê waar die gat in hulle argumentering is en so het mense gelei om vir hulle self basis te dink wat ek dink nog steeds vandag iets is wat werklik waardig is en wat in diskurs moet gebeur oor die algemeen. Ons filosofeer nou kliphard van Sokrates se bad Escapades na 'n volgende bad soos beskryf deur Dani Maree en gunsteling by my favorite en hierdie gedig het eerste verskyn in Nuwe Stemme 3 en voordat ons by die gedig uitkom Nuwe Stemme 3 is nogal 'n baie goeie samenstelling van 'n klomp digters wat op die einde toe nou volwaardige digters met hulle eie publikasies. En 30 pryse gewen het en so Nuwe Stemme 3 is saamgestel deur Antjie Krog en Alfred Schaffer. So hulle was die dedikeerders van die gedigte en hulle het nog hulle 'n redelike goeie werk gedoen want dit is ongepubliseerde digters, maar as jy gaan kyk van die mense wat onder andere daarin is Dani Maree en Loftus Maree wat nie ongelukkig nie familie is, sover ek weet nie. Andersins het ek baie graag aangeneem geword deur daai familie en dan ook Ronaldo Kamfer vir wie ons baie licht uitgegee die afgelope tyd en Ernst Grindling. Hy het onlangs 'n boek elders oor sy Camino staptog gepubliseer. En ek verbeel my is dit hy wat ons onlangs ek dink is hy wat dis 'n boek oor soos kos sy stories van baie is reg, hy was 'n samesteller gewees van Afrikaanse soos figure en skrywers en dan ek dink hy doen daar 'n program die ware narheid so met Bibi Slippers en Skalkbesaardenheid, waar Skalkbesaardenheid die feit gemaakt het om een affiepet te dra. Het was een groot geleentheid, ek het baie geniet. Nee, Bibi Slippers het die pet gedra. Geweet hy. So, dit was nogal een goeie, soos, en baie van die gedigte sy les sien, is gedigte wat hy later gepubliseer is in hulle bindel self, so die gedig wat ons nou gaan lees, is ook, en ek denk al, is die man een misverstand, of in die buitenste ruimte, ek maar denk is ook in daar is die man een misverstand en sy gedicht is nogal baie ek weet nie dis een van die, dit kom baie uit biografies voor maar jy weet, maar ek denk hy het al gesê soos baie van het is nog eens een verdigsel en dis nie noodwendig 100% oor hom of oor sy vrou of oor iets wat spesifiek gebeur het nie
maar dit kom voor as basis as 'n dagboek inskryf, ja. Is baie persoonlik. En ja, en hierdie gedig, soos ons gesê het, is dan nou Dani Marie wat nou opgeneem is in die wit stemme 3, met die titel In die bad. En heel aan die begin, ons gaan net 'n uittreksel hier uit lees wat dan nou verband hou met ons was stories vandag. Maar heel aan die begin is al so half 'n Duitse frase ook, so ek ja, koppel dit dan nou aan sy tyd in Duitsland. Hy het baie jonk, dink hy was 23, getrou met 'n Duitser. En hy het eendag gesê in 'n onderhoud, want die gedigte is nou baie duidelik oor haar, wat hy van dit, alles is nie bitterlik vleiend oor hulle verhouding nie. En ek dink hy het net gesê, hy dink hy sal lees dit nie, dis Afrikaans en hy sal lees dit nie, so hy skryf. En op Blitnet is daar is die biografie, so kort opsomming van wat Dani Marie is, en hy beskryf nou juist die troue, en dit was my baie treffend, in Duitsland nou, en die story gaan dat hy geopereer het in Duitsland, hy het soms tot Duitsland toe gegaan, nadat hy hier ontmoet het as 'n student, die Duitse vrou, en toe sy visa verval was, hulle nou maar net soos oor, en dan moet ons seker nou maar trou, want hulle hou nou nogal van mekaar, soos dinge maar verloop seker, en hierdie so beskryf hy dan nou sy troue, en dit is soos het verskyn in beeld, 14 December 2007, in jeans en met lang hare voor die magistraat in Oldenburg. My pa Kali was daar, en hy het nog ons moeite gedoen om ons onder haar herfstboom af te neem. Maar my pa lyk besonder ongelukkig op die foto's. Ek moet sê, die foto's het nooit my ouma se mure in die ouwe huis gehaal nie. Dit het nie vir haar soos 'n troue gelyk nie. En ek het ook verbeel my ook, ek praat nou van baie verskillende onderhoude, en wat ek gewoon, maar ek dink, dis die trou wat ek gesê het, soos dit, die idee is, dit moes nie romanties wees nie, dit moes nie... Ja, hulle was so anti-establishment. Maar vooral sy, enig iets wat mooi of effens cliché of trouwerig was, het sy het gesê, nee, dit moet nie romanties, dit moet nie so trouwe wees nie, dit moet anti-establishment wees en dit moet bietjie... En klink vir my, sy het hom nooit haar man genoem nie, soos sy het hom altyd na... verwijs nou as al boyfriend. So mens kan nou denk, so, hy het nie, hy was op die einde 9 jaar in Duitsland, en nou as hy daarover praat, sê hy, dit was van nogals een tyd in sy lewe, wat hy nogals ongelukkig was, maar hier, in hierdie gedig, gaan het dan nou juist, wanneer hy besef, sy is ongelukkig. Soos ek gesê, die titel van die gedig is In die bad. Jy sê, jy denk, jy is net te anstrengend vir mense, te intens. Hulle maak afsprake vir koffie en bier, sonder om jou ook te nooi, en iemand by die werk het gevra of jy jou hare uitgedun het, maar dit val net uit. Niks en alles help nie. Ek probeer jou troos in 'n bad, in 'n woonstel, in die buitenste ruimte, waar die sterretjies stilletjies stilpe kry, agter die reensluier van die nag, en my moed val en tuimel. Dit was regtig 'n mooi deel, en ek dink mense kom agter daai dit, dink omdat hulle nou verskyn is na getroud in 'n vreemde land, en bietjie van hierdie isolasie, van daar's nie regtig familie nie, daar's nie regtig ander vriende nie, dis net hulle twee en hierdie woonstel in hierdie bad en in die buitenste ruimte en hierdie klein jaalkie van met hulle eie verdriet en hulle verwarring, en daar's nie regtig uitkom kans nie. Maar ja, dit is interessant, soos jy sê, die vrou vooral was so anti-establishment en alles wat cliché is, en hier in die begin, anstrengend is a Duitse woord, dat beteken te uitdagend of te intens, soos wat dan nou anstrengend vir mense, te intens, soos die gedig lei. En ek dink dit is dalk wat mense wat rebelleer dikwels voel. Jy voel of jy jouself so 'n bietjie afsonder van die wêreld, juist deur dit te doen waarin jy glo. Maar is interessant wat sit in die bad, en dan die idee van water en trane, dink ek, so verstrengel. Ja, ek dink dat die laaste strofe dan sit maar net bietjie hierdie, ek dink wat jy besef, die mooi, ek dink hy sê, hy praat net van ons naweek wat so mooi was. En ek dink is waar die mooi bietjie vir ou laas net besef, die mooi is nou verby, of die, ja.
die mooie van Duitsland toe, saam met die meisie. En nou is die meisie ook ongelukkig, nou is dit net hy nie. Ek denk dit is nogal streffend en 'n ander blik op die bad. Ja, bietjie anders as Socrates se moord. van 'n bad na 'n kat. En ons kleintjie, en dalk moet ons net bietjie gesels oor ons kleintjie. So ons... Ja, ek dink ons sal nog so behoorlike ons kleintjie inset, want dit is nogal 'n cool projek. Dis 'n lang storie, ek kan dit nie mooi, maar dit het begin, dis die oudste tydskrif van Afrikaans. Dis nie meer tydskrif, maar begin as die oudste tydskrif. En hoe ek het verstaan, oorsakelik uit Thuis Kutsers se podcast, wat hy, of sy episode met Willem Welsen is, toe het bietjie doodgeloop en toe het Koos Kompuis het vat, bestaan die genootskap van regte Afrikaners het in die baie laat 1800s die ons kleintjie en die spelling is ook 'n Nederlandse spelling, begin met die idee van iets in Afrikaans, en dis hoekom ons dan ook hoor, dis die eerste Afrikaanse tydskrif. En toe dit bietjie doodgeloop en in die 60s het onderwysers, so 'n paar Afrikaanse onderwysers, dit weer vir so 10 jaar aan die gang gehou, en toe het Koos Kombuis in die laat 90s besluit, maar dit is nou iets wat hy as projek wil aanpak, en hy het aanvanklik dit net by shows verkoop, so hy het dit self saamgestel, sy eie gedigte en vriende gevra om gedigte te skryf, en ja, dan het by sy shows verkoop, en toe later het hy oorgegee juist aan Ernst Grindling en Thuis Kutser, en dis steeds hulle wat dit nou doen, en nou is dit so bietjie van a movement. En het ek is dit in op die kopie, ja, en dis baie, so sien dis baie alternatief, so, en dis wel bietjie, wat hier is, ons onbekende digters, en ons bekende digters, en ons Afrikaans en Engels, maar dis amper, dis 'n uitlaatklep vir allemaal, vir hulle weirdste, vreemdste sketse, of gedigte, of foto's, en of ideas, kortverhale, om net in te stuur, dit was een van wat Donnie Marais kreeg, oor 'n vampier, en dis net, ja, dis nogal cool. So hulle het twee vennootskappe, die een met op die koppie, so letterlik op die koppie betaal hulle, en hulle print x aantal van die boekies, en dan deel hulle dit uit by op die koppie self, en dan dieselfde met Woordfees. So hulle is nou om dit in die hande te kry as jy nie by op die koppie Woordfees is nie. En so toe luister ek hierdie podcast, en toe is ek so 'n bietjie omgekrap, want waar gaan ek nou een van, en toe is op die koppie hierdie jaar gekanselleer, het jy gehoor daarvan? Ja. Was blijkbaar een klomp misdaad, en toe besluit hulle moet nou so ver evalueer, het raak nou so groot, hulle moet rarig gaan kyk oor hoe hulle die veiligheid gaan benader. Maar in elk geval, so hierdie ene is die 2018 ons kleintjie, so ons sal nou sien, daar behoort een ons kleintjie uit te kom hierdie jaar, ek weet nou nie sonder op die koppie nie, maar ek het myne gekry, daar was soos 3 in Pretoria. Selfde, ons het dieselfde ene. Sorry, dog geluid, ons het dieselfde ontklinkie toevallig gekoop, en so hier en daar, het klink vir my as al oor is, dan stuur hulle het vir boekwinkels, en toe loop ons twee nou dit draak. En die gedig wat ons dan nou wil lees, is van Dunay Tor, en ek denk ons sal na die tyd gegebeur oor al gesels. En hierdie gedig, sy naam is Katvoet, en dan die onderskrif is vir Kathmandu, 6 Maart 2018 Epping. En die gedig gaan dan so. 'N wasmasjien op spin cycle, pink marshmallows op stokkies, 'n pierewaaier op 'n warm dag, Dickensie se vraagteken staart, en 'n kop vol koekoekklokke, spelde kussing omhul in fluweel, pintenerig, precies stik sy rag fijn stippelpatroon, drippels rooi al teen my enkel af. Dis mooi, ek het my oomblik gevat, om te bepaal oor, en so ja, dis in die titel, so dis net die rarige, mooie beelde vir die eenvoudige beskrywing van 'n kat. Van 'n kat, ja, en die titel is dan nou juist Katvoet, so sy beskryf dan nou hierdie vreselike fijn, ja, die fascinerende katvoet. Spelde kussing en precies, dit is ook nog een woord van dig, as het focus op iets klein, dat mense nie noodwendig altyd oordink nie, soos a katvoet. Ja. En dan laat mense nou nog als, ja, jy roep in jou geestes oog hierdie prentjie op. Maar ja, jy is dan in die wasmachine op spin cycle, hier al in die begin,
En ek en hy dink dit gaan oor die kat wat so purr, so hierdie purr van die kat wat dan nou soos 'n wasmasjien klink. En Donator is cool mens, dink ek. Ja, sy was eers, ek weet nie of jy dit onthou nie, dit was, die ATKV, kindertijdskrift, dit was ongelooflik. Soos, ek denk, sy was die redakteur, want toe word sy die redakteur van die taalgenoot, en toe die taalgenoot raarig soos begin cool word, soos hy het nog beter voorblaai gekry, nog beter stories. Ek het baie ATKV redenaars toesproke gedoen, waar die taalgenoot my, een van my bronne was. Altijd. Maar die Donator klink rarig soos so tans sê haar biografie op Litnet sy is 'n vryskut journalist en skrywer gesetel in Sydney, Australië en so dit lys soos volg en is vir my baie mooi 14 jaar in Suid-Afrikaanse media bedryf het haar nog nie genees van nieuwsgierigheid, moegheid en hardkoppigheid nie sy loop wel krommer en drink 'n bietjie meer wyn sy is meestal nie wat jou eerste indrukke jou wys maak nie. En dan is hierdie foto langsaan is sy self 'n bob donker hare, soos as brunette, soos sy lyk net nogal soos net die ma langsaan en so konvensionele tannie, en ek dink dit is dan dalk jy, sy is nou nogal so'n bietjie van 'n alweerregse. Sy is opgeneem in Nuwe Stemme 6, en dan Johan Jackson, wat toe na die redakteur geword het, is ook in Nuwe Stemme 6, En daarin sien hy nogal al gedigte is glad net jy verwag het nie, dis nogal ja, uitdagend of ja, dis aardig nogal so Dan Jaja boek wat eerste indrukke is ja, van haar is dit kos verkeerd so ek denk ja, sy is nou nogal so a cool heidige dichter en toe ek nou net gaan kyk, want ek is gefascineerd deur die Katmandu, die onderskrif van die gediggie, wat dan nou na die kat verwys, en toe het ek gaan oplees na, oor katte in Katmandu, en toe staal jylle artikel oor Why don't you see cats in Katmandu? En toe, in die artikel sê hulle dan nou, en dis in die Nepal Times gewees, Actually, there are a lot of cats in Kathmandu, but you don't see them because they all are hiding from the dogs. So, dis so jylle ander vlak van denken. Nepal sien jy nie katte in Kathmandu nie. Dankie die night door dat jy hier jylle nieuwe wereld ons het gemaakt het. But moving on, swiftly, wat dan nou ook aansluit by ons wasthema en dan beweeg ons nou van bad en katte na fisiese was toe aan en ook dan nou Ronalda Kamfer wat ons voorheen al oorgesels het in haar bundel Ami en Ami is uitgegee deur Quella Boeke in 2016 met die titel Die Skoonmakers. Ek kom van 'n lang lyn van domestic workers. My kinderjare was gevul met subtle hints van hoe om 'n vloer te strip en polish. Op ouderdom van 5 is ek geleer om my wit vest groen te smeer met sunlight seep om die vlekke uit te kry. Op 16 het ek ophou skoolwerk doen na skool, omdat die huis moes skoon, voor my ma saans uit die werk uitkom. Op 21 was ek 'n shop assistant in Kleeks, besig om wit seep op die rak uit te pak. Die aand by die huis het my ma my geskel, oor my kamer so vuil was. Jy kan ook net vuil maak en nie vir 'n fok skoon maak nie. Ek dink daai was haar way om te sê, ek moet iets anders doen met my lewe. En dis my so mooi, want die hele bindo is opgedra aan haar ma of aan haar hami. En ja. Ek dink hierdie is regtig een van die mooistes wat net sê, van al hoop voor in die omgeving in die omgeving waar mens makkelijk hoopeloos kan word, waar al nooit waar sy nooit in 20 en helemaal in een boksie getrek waar altijd vir uitkom kans of een beter lewe ondersteuning van haar drome en van haar passies en van haar wat haar self uit die omstandighede kan ophef. Ek denk soveel soos wat mens was goed en was met so half een voorstedelike middelklas huisvrou identificeer, is hier die hele ander kant van
mense wat in ander mense se huise werk en vir ander mense die was ander mense se klere was. So ek dink hierdie vat dit nou nogal treffend saam. En dan is ons nou nog steeds by die fisiese was tema. Die masjiene. So is ons nou by Andries Besidenheid. So Andries Besidenheid is 'n cool guy. Hy was aanvanklik as 'n sanger of hy's nog steeds maar geken as 'n sanger in die Brixton Merton Roof Orkees. En hy het solo goed ook onlangs uitgebring. Ja, hy het solo album en hy het, ek dink, ook 2 digbundels. En hy, ek het op een stadium oorweeg, ek kan nie onthou wat die vak is wat hy gee nie. Ek dink is sosiologie. Maar om het te vat, want hy is net soos, hy speel geloof, of ek het gehoor hy sien, onderuit sy, hy speel, soos awkward fire as die mense instap, en hy is net, hy het cool gesprekke, en klink iets wat ek so graag sy wil doen, maar my cursus, dat ek nie soveel opties doen nie. Hierdie bindels is dan, die titel van hierdie bindel is veelvoudige gebruike vir huishoudelike toestelle. So, dis een van my bindels wat baie sterk thema dat alles saambind en het gaan oor jou verskillende toestelle en metafore rondom dit en stories rondom dit en die eerste keer dat ek hierdie gelis het, het hierdie nogal by my geblei, so hierdie volgende gedig is die jaar toe pa die skottelgoedwasser gewen het. Broer, watter jaar was het nou weer? Voor of na pa die skottelgoedwasser gewen het? Toe ons woonbuurt nog een wereldkaart was, plat gestryk en uitgerol iewers op die afdraandpad, tussen Hoëveld en Bosveld, een tussenin plek. Toe die kerkse klepel nog soos een anker kon lei, al stamp die echo's reeds teen die winkelcentrum muur. Oubiet, watter jaar was het nou weer? Voor of na pa die skorrelgoedwasser by die bierfeest gewen het. Toe ma nog uit boeken onthaal het, riviere, grondboontjies en rosaintjies op tinfolie uitgepak het. Toe mama Lori donker Afrika ander kant die buffersjone was, eerste is ingewig tussen township en fabriek. Toe Watermeierstraat die rooster van straatblokke breek en jy het onderdorp toe kon oorsteek. Jy, die een wat die slimste skuif, wat pa met skaap kon ben. Oudste broer, watter jaar was het nou weer? Voor of na pa soveel bier gedrink het, dat hy 'n skorrelgoedwasser kon wen. Die jare gepak soos boorde en rakkies. Die masjien spoel sy mond met skuim uit. Linkerkies, regterkies, gorrel en sluk. Elke nou en dan het 'n koppie gebreek, soos die dooie mense by Volkskas in Silverton. Wat was die tannie se naam nou weer? Oom Andre wat kla oor die mense by die werk, wat so in die huisbakke poep. Toe die kafferboom besluit het om sy naam te verander, en die tipuana die wind omhels en omdonner wortels in die lig. Jare later, broer, moet jy Potchefstroom toe vir 'n vinnige datum op die egskeidingsrol. Luister na die redes voor jou in die ry. Ons het mekaar nie meer lief nie. Ons woon reeds 2 jaar nie meer saam nie. Hy het my uitgeskop. Oor jou redes vra ek nie uit nie. Maar soms wonder ek of jy toe reeds ontsnap het. Voor of na pa die skorrelgoedwasser gewen het. 'N Bosch, denk ek, toepaslik vir 'n Duitse fees. Ma was so bly, moes later eers verneem. Sy teiken was eindelik die enkel reis oor see. Dis so prachtig. Dis nogal 'n lang gedig, maar dis rarig vir my ongelooflik hoe dit begin met hierdie eenvoudige vraag wat amper onbenullig klink, en dan met elke strofe word die vraag bietjie meer langer, en kom jy bietjie meer achter wat die intriges achter dit is, en die pa wat meer drink, en daar's bepaalde scenario's wat tussen in uitspeel, wat baie treffend is. Ja, en hulle hele gesins opset, en hulle hele samelewing, amper net met die skorrelgoedwasser vergelyk word, die borde wat breek, en die hele skorrelgoedwasser ook eindelijk net die symbool vir die huwelik word en alles wat uit mekaar in mekaar val. So ek is besig om 'n popel vir my darling van Jean Goosen te lees, en
En die hond, ek is nie baie ver in nie, so ek sal nog sien hoe gaan dit, maar die hond in die eerste hoofstuk vertel van sy mense se gesprekke, en dan bepaald hoe die mense verwys van alles voor 1994 en na 1994. Dit is half, ja, hulle verwysingsraamwerk, en hieso is dit dan nou die wasmachine. Maar daar is ek treffende beelde, ek het sommer nou vinnig gegoogle van die volkskas in Silverton, en dit lyk soos hulle wou 'n bom gaan plant het, en toe loop dinge skeef, en die polisie is toe nou agter hulle aan, en hulle vind toe nou skuiling in volkskas, en daar is toe nou twee mense dood gedurende hierdie hele debakel, en daar is treffende goed. Dit is so tussen in plek in die gedig gestrik konflik en uiterlike konflik en alles wat saamgepak is in hierdie een skorrel gedwas masjien. Ja. En ek dink wat die hele bind daai eintlik doen is hy vat net hy gee veelvoudige gebruike en veelvoudige konnotasies met as hy dit stel. Is baie mooi. En dan volgende aan die beurt gaan jy vir ons loftes doen. Is dit eintlik, ek dink nie is dit al uit een van die loftesbindels van tevore gelees nie, omdat, ek dink, staan in die oog meer nader aan vensters, sy eerste bindel so treffend was, en bovenal die prijs wat hy gewen het, is hy net een van my ginsteling bindels, en ek weet, een van jou nou ook, en elke keer as ons beidig opneem, dan vat ek of jou na huis toe, of jy wat my na huis toe, want ons iemand sonder een en iemand uit twee, dis, en jylle elke liewe keer met iemand sy terugbring, so ek sê met Michelle volgende keer as ek jy sien, kan jy jy nou terugkry, maar hier is dan die tweede binde van hom is kry my by die gewone plek 8 uur, en dit was my bykie, het nie so makkelijk gelees as die eerste een nie, maar meeste van die gedicht is oor Kaapstad, so alles opgedraan Kaapstad. Die ver verwijderd van ons. Ja, ons is nie so makkelijk Kaapstad. Ek speel, het is een bykie jaloers, ek mens wat so nou maar nie sebel. Maar hierdie gedicht self staan nie so specifiek oor Kaapstad nie, maar eerder oor hierdie wombat sy geliefde, sy broekzakke, leeg, maar ek voordat het in die wasmachine gooi en net nadink oor al die klein goedkies wat hy kry en wat het sê van die persoon. En dis nadig nogal, dis weer eens soos die vorige gedicht en soos die katvoet gedicht. Iemand wat op sulke klein dingetjie wat ons elke dag raak sien betekenis inzoom en net iets, en ek dink dis wat dichtings raar speciaal maak is om dinge raak te sien wat mense nie raak sien. En dis prachtig om vir allemaal om te skryf oor die son en oor die liefde as een abstracte ding, maar dis iets anders om liefde te vind in klein opgevormde papierkies en onbedellige gekies. So hierdie staan een liefdesvers. Hy het net soveel bekommernis oor die wasmachine as uit nieuwsgierigheid en een bykie jaloesie, maak ek jou broekzakke leeg voor ek ingooi. Vergeer die dagboeke, briewe en notas oor pruime al dan nie. Vergeer die handskrifte uitvoerig soos frillerige ondergoed, autoritaire partiture. Want liefde kom ook in sans serif, op vuisels en strookies uit jou sakke. Een duideliker danigheid die. Om te weet jy was op 6 mei 2011, 8:04 les vir een Fanta. Jou bank sal dus min of meer wat ek verwag het. Om te lees, Your Waiter on Duty, Joanne. Oe, Joanne, het jy ook so gevrek oor die grys kolle in sy kenstoppels. Hartstog in die detail, vat hitsmerk 482085386. Jy vuis sommer minte toe, in kwitansies, en ek vou dit oop, blomknoppe. Beminde, ek sal duisende origami duive strijk uit gekrekelde papier, hulle loslaat a la groot kietsch trouwens. Jere, ek gaan te keer asof ek die dooie see sy rolle ontdek. Afsendings en bewyse van jou, in 'n wêreld waar ek nie by jou is nie. Jy maak selfs credit authorized betekenisvol. Liefde op dun papier, selfs hier, by die wankelige ritme van 'n wasmachine. Dis prachtig. Iemand hierdie papiertjies hoe dit origami blomme en duive word, en hoe hy met hierdie hele story uitbou oor dit, en al die klein ek dink as jy lewe met iemand deel, dan dink jy nou nogals, dis, jy dink nou nogals aan ons lewe, maar jy het bepaald, ek meen, verskillende werke en
baie tye waar jy alleen is. So dit is wel precies soos hy verduidelik om te sien wat dan ontdek, gaan. Wat in die klein geheime goedjies, wat redig nie, dit is nie asof iemand daar iets van wegsteek, dat hy achter 24 gekip het nie, maar as amper wel alles van die persoon weet en hulle ontcijfer. Maar ja, dit is, ek denk dit was seker maar in die koue oorlog gewees, dat hulle ook mense se grootsprong. wat hulle baie bepaal deur mense se vullis gegaan het, om so allerhande leidrade by mekaar te maak. En dit sê nog ons baie van jou, ek denk die goed jyself wegwees sonder om twee keer daar te dink, kan hy nog ons 'n mens vir jou skets in 'n manier, wat die mens selfs nie in woorde vir jou kan oordra nie, so ek denk, dit is baie mooi ek daarvan. En dan kom ons nou by sy netste binde, wat ons in groot afwachting gewag het, en ek probeer nog bepaal hoe ek precies die bindel voel. Ek het nie ontlak gevind by. Dus die bindelse titel is Jan, Piet, Koos en Jacob. En ek het toe gaan leer op Jane Hambidge op Woorde wat Weeg, waar sy dan een recensie skryf en waar sy praat oor die titel wat sy self sê is een nie lyriese titel. Mm-hmm. Van die vorige twee, ek denk een van die groot het was net die titels wat so mooi is en so iets anders is. So dat die hele bindel gaan basis oor verskillende idiome en stereotypes rondom Afrikaanse mans en basis rondom hierdie alle man, nie iemand rendig specifiek, maar al die mans wat hy al tegekom met verskillende plek en wat nou die gym is of klein bekampai of ook al. So ek het nog nie alles deeglik deurgewerk nie, ek het maar so stadig maar seker maak ek sin van dit en seker gedigte wat ek meer van nou as ander, maar hierdie is dan 'n gedig wat amper nie, want meeste van die titels hou verband met is daar die of die mansname van die titel is Jan Bantam en ons Koos en Piet en Jacob Regop Petrus en so rarig wat daar haal, en hierdie een is dan helemaal iets anders. So, waar die vorige gedigte studie was van hierdie persoon baie naby aan hom, is hierdie meer een studie van mense deur 'n kindswerk en wat meer verwyderd is van hom. So, die gedigte titel is dan Die Wasvrouens, Peter Clark, met die onderskrif Drie Kleure Dik Silinu op papier 1970. So, hy is besig om na die kindswerk te kyk, in die museum waar hy ook al homself bevind en dan sy indrukke van hierdie kindwerk te verwerk en neer te pen. So die gedig van ons so. Landskap is 'n ding wat enigeen kan ophang, maar net sommiges mag aantrek. Hier so kantel waarheid uit, die lig sny strata, hoek en ongemak in rang. Dis een Simonstadse dokwerkers se kunstie, en ook nie, ten spuite van die seilspanspanning en die kabels in die linkerland, ken Pieter dienste goed, die diep posture, vroue jip en ellenboog oor jewel, land in beige en blauw en swart gekopdoek, van is weesin en moe toegewing, is sy maar voor. Rienekepe is nie wonde nie, maar het is ook soms. Twee vrouwe stap die waardig uit en kleren wiegel achter hulle, voor in onreg staat. Een berg, maar arbeid altyd, waslijn as een grens, met al die hulsels van ons skryende identiteite. So. Baie treffend, en mens begin een prentjie vorm van die skilderij in jou geestes oog. En ek dink hy beskryf het nog as goed, as mens washing woman, gaan soek hoe dit lyk. Google en sy die skilderij sien. Jou Linus is, kind is, ons baie sterk contrast, is nie so skilderkins of sketsen nie, dis, en dis een baie mooi beeld, die Linus kepe is nie wonde nie, want is so diep uitgekerf, maar het is ook soms.
En ek dink, dis wat kinders doen, en wat gedigte ook doen, is amper die wonde op te krap, deur vir jou in te trek, en wat hier gebeur. En sit 'n bietjie gesels oor wat alles in hierdie gedig aangaan, en is nogal rarig gesag. Ek dink hierdie is diepe gedigte, wat hulle kan rarig maar voorskryf in skool, wat ek ons kan aanbeweeg van winter nag af, om dit eerlijk te wees, en bietjie gedigte wat rarig inspanning vat, maar wat rarig bietjie niet en vaas is. So, net van hierdie vrouwens wat werk en wat soet ophang. Ja, en hierdie van landskap is een ding wat enigeen kan ophang, maar net seker is kan aantrek. En ook dan hierdie kleren wat hulle ophang, maar wat hulle nie kan aantrek nie, en hierdie grens tussen hulle en die samenleving, of die grens tussen hulle en wat achter aan die andere kant van die wasgoedlijn. Ja, men sien in die skilderij sien mens bepaal dat hulle aan die een kant van die wasgoedlijn is. Ons kan nie voorbij die wasgoedlijn sien. Dit is weer een vreemde vorm van die segregasie, hierdie een lijn tussen die helemaal verskillende werelde. En dan soms nou weer by die wasgoedlijn kom. Bietjie later. Bietjie later. En sing stories. Ja, dis baie trend. En ek dink wat vir my nou nog als uitstaan is hierdie vrouwens, jy moet mooi kyk om hulle te sien in die skildery ook. Hulle smelt so of so met die landskap, so hulle kan die landskap aantrek. Hulle kan die landskap aantrek. Ja. En dan ook net van hoe hy sê, dis die Peter Clark wat die kunstenaar is 'n kunstenaar, maar hy is ook 'n dokwerker. Nee, maar hy sê, dis 'n dokwerker, is 'n kunst die, en ook nie. So dis iemand wat een kunstenaar is en wat rarig baie goed is wat hy doen en kreatief, maar ook iemand wat weet van hierdie fysische inspanning, weet van werk, weet van aan die andere kant van die lijn wees in die sin. So, en dan hoe hierdie gedicht dan verloofd is, maar hy weer intrek van helemaal een ander perspektief af en hoe hy dit aantrek en hoe hy self te my vriend selwig en sin maak daarvan. So, maar Lien van Niekerk het nou so twee bundels wat na my mening protonne correctie baie niet is, maar wat sy dieselfde doen 1700 skilders vat en 'n gedig oor bepaalde, so jy sien op die een blad van die bundel is die skildery en op die ander kant is nou 'n gedig. En ja, so dit is sulke solve opkomende huidige manier van dink oor en dis toch een uitdaging, ek weet nie of jou ooit soos ek weet nie of het nou is in een kindsklas of in een gesprek met ander mense, kinds probeer ontleed, of jy mening probeer gee het nie, maar mense, vooral kindskenners, dis nogal vrees aan jou, want jy is hulle sê, kinds kan enig iets beteken vir enig iemand, maar nie in sekere gesprekke nie, dan is allemaal verkeerd behalwe hulle en maakjes ook so dat ek denk het vat nogal baie om een hele bundel van jou menings oor kindswerke te publiseer, moet jy rarig nogal of weet waarvan jy praat of rarig gemakkelijk wees met mense se kritiek. En Marleen van die kerk is toch die laaste. Ja, jy moet heel gemakkelijk wees met mense wat jy moet nie gegooi word door mense wat slimmer as jy probeer klink die altyd nie. Dan nou van iets wat een heilige dichter geskryf het oor ek wil amper sê populaire kuns in die 70s na heilige popkultuur en ek dink Baby Slippers is nou nogal so 'n popkultuur figuur in Afrikaans. Ja. Ek het nydag toevallig hoor sy het nogals baie bepaald met die uitgeef van Fotostaatmasjien gekies om soos een CD, wat jo, my so uitgeen. Ja, media val toch in tieners. Ja, sy het soos een fancy foto's laat neem. Sikke uittraak soos uit gedigte. Ja, so sy het nou nogals moeite gedoen om die deel van die pop scene te wees. Of is om een single te release. Ja, precies, om so nou by Taylor Swift te kom. Maar sy dan jy, sy is een groot fan. En ons ook. Ek het Michelle te vreemde... Want ek en Michelle het nie so baie in gemeen nie, maar ons vreemde obsessie met Taylor Swift is... Dis nou nog ons een van... Ek denk, want ons het mekaar nie goed geken nie, nee. Toe jy begin swat het, was ek nie hier gewees, ek was oorsee gewees. En toe...
toe spandeer ons 4 uur in een kar, roadtrip de badkamp toe, en ons het julle... Wat van ons net? Roadtrip. Roadtrip. En, ons spandeer toe nou 4 uur in een kar, en toe het ons mekaar gevind met Taylor Swift, en ek denk, dit is waar die vriendskap... Die derde partij in die kar het ons nie so seer gevind met Taylor Swift nie, maar... ja, ek denk, ons auto was baie emotioneel in die... Op die Netflix. Ek weet nie, het jy het al die Netflix special die Reputation Style in Tour gekyk? Ek het gekyk toe het uitgekom het. Miskien gehuil, maar ook nie. Talk 3 keer. Taylor Swift is amazing. Sy is die eerste ware dichter wat ek tegengekom het. Om van 8. Ek onthou, die eerste keer wat sy nou jylle Taylor Swift inzet sal doen, die eerste keer wat ek Taylor Swift tegengekom het, was sy op Oprah. So ons het verlang nie die Steve by die huis gehad nie, maar dit was nou laarskoos, dit was ook nie nog nie een jylle inding nie, maar toe wat kyk ons... Wat Oprah of Taylor Swift of die Steve? Die Steve. Al te nie. Al, nee, Oprah was het ding, Taylor Swift was Annie, dit was nog met ons serie Taylor Swift. Oef, daar was het donker tyd. En, toe, so die eerste keer dat ek Taylor Swift sien was op Oprah of SBS 3. en toe denk ek hierdie meisie met hierdie krulhare, het is nou nogals interessant, hoor jy maar van toe af toe sak hoed. Mm. Ek het al die eerste keer gesien op America's Got Talent, dat het moest as, hy het 'n celebrity gekry om sy som met die top 4 op te tree. En dit was sy, dat ek die serie gaan kryp, Fearless, en ek weet nie of ek dit meer geluister het of soorte kracht van spiegel, soos ek kan nie, ek weet nie wat sê, maar dit was tenminste 1000 keer. Wat ek thuis hier het. Daar is het as grote gier. Ek is nog als, ek het nog al series gekoop. Self toe iTunes nou een ding geword het. Die boekies. En ja. Ons sal staan in raarig praat oor die boekies. Ja, sy clues en al die lyrics. Sy doen het nog steeds. En al tweets. Ja, daar is het as kruid. Gaan koop al series. En luister hulle. Dit is digkens. En ek is altijd as ek kan julle praat nie, want sy is... En toe kom Bibi, en toe sy ook so toe maak sy julle soos afdeling in fotostaatmachine oor Taylor Swift. Was so dankbaar, soos nou kan ek aan allemaal herken, so ek allemaal het reeds geweet. Ek denk, dis ook hoekom ek van Bibi begin hou het. oor hierdie afdeling. Maar dit is dan nou juist een van die gedigte wat verband met Taylor Swift hou, dan ook verband met een wasgoedlijn. En dan sluit dit nou aan by singstory, so volle cirkel. Die gedigse titel is Mans, en dan voor in die schijnstreep / moeilikheid, dubbelpunt John Mayer, en dan die onderskrif kom van Orlikie, I knew you were trouble, he was long gone when he met me. En dan is natuurlijk die likkie Dear John, wat sy sê nie oor John Mayer gaan nie, maar dit doen. Maar ek meen, en net so Styles, oor Harry Styles gaan, en ek, dat, sy sê sy nie, dit is wonderlik, ons sy daarvan. Dis hoe dit werk. Ons moet weet. So, hierdie, gedig gaan dan nou met John Mayer, en het maak my onredelik baie gelukkig. Hierdie kerel het nie mooi gemaakt met my nie. Toe moes hy leer. Mens mors nie met 'n meisie wat 'n ding kan laat rym en 'n platekontrak het nie. Want sy sal oor jou sing, en jou onderbroeke ophang aan die publieke wasgoedlijn, van 'n catchy refrein. Ek is mooi, ek dink, amal is baie met hulle shit, as hy skryf vir hulle exes, asof amal in die liefdesliedjies skryf. En ek dink, wat Bibi Slippers hierdie een gedig is dan, was hy bykie tong in die kies oor dit skryf. En dan, er was 'n ander gedig, er was een, er was 'n hele lang gedig oor Harry Styles se hare, dis 'n gunsteling. En, a paar ander, so, doen jy self 'n guns, en gaan lees Bibi se Tyler gedigte. En dan, wat 'n wasgoedlijn betref, kom ons nou by Sing Stories, en ons het nou Andries Wesijn uitgedoen, en ons, die wasgoedlijn is nie so seer een orkesting, so, as wat het een beweging is nie, so dis, ja. Hierdie groep alternatieve kunstenaars wat rarig net saamkom om rou en eerlijke muziek te maak, en het word nie rarig vooraf te veel beplan nie, hulle kom saam by geleenthede of by mekaarse huise, of hulle, en maak hulle, en hulle het al serie opname gemaak, en hulle verstaan en was al een TV-reeks te kyk net, maar basis net om rou, eerlijke muziek te maak, en wat
verskillende wat Afrikaanse, ach, wat Kaapse muziek ook bietjie inbring en verskillende types Afrikaanse muziek en digkuns. So dit is regtig nogal en is in Rico Latte is dink die ou wat dit maar begin sommerroeper. En sommerroeper en die amper die gesig as jy dink aan dit. So dis nogal regtig en dit is op iTunes is daar 'n CD. En Donnie Marais is featured daar, dis wel opgewonde. En dit ons die en daar's ook 'n in die vir die TV-reeks is daar 'n klein video op wat op jou sommer op YouTube is wat amper as 'n logprent dien vir die reeks. Wat hulle verduidelik wat was goed. Ja, dan verduidelik hulle nogal mooi dan ek dink is Lognet ek ook wat dan praat oor hoe ons almal amper deur die lewe gerol is en dan met bietjie rondgegooi word as in 'n wasmasjien en dan op die ou en dan hang ons almal maar saam en ons waai saam en ons is word sy net vastgehou met hierdie pennetjies, maar ons hang saam vast ons in die lewe. Is dit. En so, semestertoetse. Ja, en dan die eerste liedjie op hierdie serie is dan dit sê net is deur die was gekleid, so dit is basis allemaal, ons verskillende stemme en allemaal wat saam muziek maak. En die naam van die liedjie is die was gekleid. En dan een van die dele en so ver ek kon aflui, is het Lognet ek ook wel aan hierdie gedeelte voor of opsê voorlees. En ek dink het vat nogal mooi saam waar die liedjie gaan en wat dan die strekking van die album en van die beweging is. So hierdie staan uitraksel uit die wasgoedlijn deur die wasgoedlijn. Sit jou hart in die wasgoedmachine. Was hem skoon en wat sal jy sien? Die ding het kamers vir elke mens het die hart is mens. Sit jou hart op een strijkplank neer. Strijk jou pijn al is het seer. Vra die Here vir 'n bietjie meer en môre kan jy weer probeer. Dankie dat jy saam met ons geïs het vandag terwyl ons gewas het. Skakel volgende week in vir episode 11 Gedigte wat kop verloor.